Raai wat ek nou gemaak, julle? Ek het nou so pas vir my 'n bed kontant gekoop en ek het by die winkel ingestap by Tafelberg Meubels. Sit nou in die kar, but anyways. Ingestap en ek het vir hulle gevra, "Gee vir die beste bed. Ek soek 'n bed, my rug is af." Ons is so geneig om vinnig iets anders te koop, te gaan shopping, kos en goed. Maar ek het nog gevoel vandag gaan ek 'n bed koop kontant. Julle, die bed was R8000. En dan vir delivery is dit 299. Kom ek wys gou vir julle, want julle likes mos bewyse hê. Julle wil mos altyd hê mens moet vir julle wys. Nou hier is die bewyse. OK, hier is die bewyse. Nou die bedrag. Daar is hy. En dan wil ek vir julle wys, julle gaan ons seker sê, "Nee, maar dis nie jy nie, Landra, wara wara wara." So ek moet my adres toemaak. En daar sien julle, daar so sit. Dit is die tipe goed wat jy kan doen as jy opportunity aangryp. Dis die tipe goed wat jy sal kan doen. Julle, wat verwag julle nog? Ek is nou officially oor my 300 000 merk. Ek het julle gesê in 'n vorige video ek kort 7000 om my derde six figures te earn. Ek het dit gedoen. As jy meer inligting wil hê, as jy wil weet hoe kan 'n mens sulke tipe geld maak in Suid-Afrika en jy verdien in dollars, vra net vir my. Ek het al die bewyse. Ek hoef niks julle weg te steek nie. Maar al wat ek nie sal kan doen nie, ek kan nie al die inligting op 'n video sit nie, julle. Regtig. So vra my vir die inligting. Ek deel met jou die inligting. My good choices, people. Vanaand gaan ek lekker slaap. Ek het vir hulle gevra. Die bed moet vandag afgelewer word, want ek kan nie nog 'n aand sleg slaap met 'n rug wat amper af is nie. So my good choices en jou gesondheid kom altyd eerste.